Goeiemôre. Ek hoop dit gaan met jou goed hier op die begin van 'n nuwe week. Dis Maandag. Gisteraand wil ons so 'n bietjie televisie kyk. En ons sit die remote in ons hand. Net om uit te vind dat die remote wil nie werk nie. En ons het die remote heen en weer gestamp en geklap en dan het Ilse hom in haar hand en dan het ek hom in my hand en op en af geskit en die TV aan en af gesit en teruggekom en weer probeer. En later besef ek, sjoe, ek dink die batterye is pap. Ek gaan haal 'n ander stel batterye, sit dit in en ja, dit begin weer van voor af. Op en af, heen en weer en niks werk nie. En ek besef toe dat die moontlikheid kan ontstaan dat die batterye wat ek nou net ingesit het dalk ook pap is. So gaan kry ek nuwe batterye in. Toe ek die batterye insit, sjoe, werk die remote. Dan kan ons die televisie op die regte kanaal kry en kan ons iets opsit en kan ons bietjie 'n fliek kyk en ontspan. Die probleem was nie die remote nie. Die probleem was nie die televisie nie. Die probleem het in die bron van die krag gesit. En omdat ons nie die regte batterye gehad het of die regte sterkte nie, kon ons nie gekyk het en gedoen het wat ons wil doen nie. Sjoe, waarmee is ek vanmôre besig? Ek is vanmôre besig met Filippense 4 vers 13. Ek is tot alles in staat deur Christus wat my die krag gee. Weet jy vanmôre dat eintlik op 'n wille manier is ek en jy maar net soos hierdie remote. Sonder die batterye beteken ons niks. Sonder die batterye het ons nie krag nie. En sonder die batterye kan ons niks vermag nie. En nou kom die Bybel en hy sê ek is tot alles in staat deur Christus wat my die krag gee. Want wanneer Jesus Christus, sy Heilige Gees, binne in ons is en ons lewe krag gee, kan ons doen ver bo kan wat ons kan bid of dink. Wanneer Paulus hierdie woorde skryf, sit hy in gevangenskap. En onthou, gevangenskap is toegesluit. Dis boeie om die voete en boeie om die arms. Die kos is sleg en die water is sleg en dis koud en dis donker. Tog skryf hy hierdie besonderse woorde. Hy sê, ek kan alles doen. Nie omdat ek sterk is nie, sê Paulus, maar omdat Christus in my is en sy krag binne in my werk. Dit beteken dat ek krag het vir vandag se uitdagings, al voel ek hoe swak. Dat ek uithou vermoë sal hê, al voel ek ook moeg. Dat ek vrede in die omstandigheid sal hê wat ontbreek, omdat ek weet dat die Here die een is wat vrede gee. Dat ek kan vasbyt wanneer ek wil opgee en dat ek nuwe krag kry wanneer ek voel ek is tot niks in staat nie. Christus maak ons bekwaam. Hy gee ons krag om te doen waarvoor hy ons geroep het. Nie in jou eie vermoë nie, maar in die krag wat Christus jou gee. Wil jy nie vanmôre voor die dag begin so bietjie na jou batterye kyk nie? Het ek genoeg krag? Is hulle gelaai? Is ek reg om die dag aan te pak? 'n Slim manier wat ons gekry het is om die batterye wat in ons remote is herlaaibaar te maak, sodat ons dit kort kan herlaai. En dan koop ons nie nuwes nie, maar ja, jy ken die Engelse woord, ons recharge dit. Wil jy nie vanmôre so 'n bietjie ingeplak kom by Jesus Christus nie, om jou lewensbattery so bietjie te recharge, sodat jy vandag kan doen wat jy moet doen. Here, dankie dat U die bron, maar ook die voorsiener van krag is. My gebed is dat U vandag in en deur ons sal werk, sodat ons sal kan doen wat ons moet doen. Amen.